Suid-Afrikaners is warm onder die kraag wanneer dit bij datakostes kom. Ons data is van die duurste in die wereld. En sommige kenners argumenteer dat bekostigbare toegang tot inligting een sleutelrol speel in een democratie. Meeste Suid-Afrikaners gebruik hul slimfone om toegang tot die internet te verkry. En die prijs van selfoondata is vir baie een probleem. Suid-Afrikaners se verzet teen hoë datakostes het al gelei na protesaksie, een sosiale media boycott en ook een parlementêre verhoor. Die burgerregte wagond Right to Know teken al sedert 2013 beswaar aan teen hoë datakostes. Volgens die organisatie is die reg om te communiceren deel van Suid-Afrika's grondwet en selfoondiensverskaffers belemmer verbruikers se behoorlike benutting van die reg. Right to Know se administrateur in Gauteng, Moketsi Monaeng, sê hoë datakostes tref arme mense die swaarste. The cost of data and airtime is too much, particularly to majority of South Africans, people who have to debate whether they are buying a loaf of bread or they're buying airtime. But all of these things are the basic human needs, which nobody has to weigh one instead of the others. Die redakteur van die technologie tijdschrift Stuff Magazine, Toby Shapshack, sê toegang tot die internet word wereldwijd noodzakelijk geag. A few years ago, the UN classified internet access as a human right. It may not be an essential human right, like access to water or freedom of information, but it certainly is. It's an extension of what we live in the real world. You know, we communicate via the internet, therefore it needs to be free. We get information that's important to how we live our lives, to how we judge whether the government is doing a good job, whether people are corrupt or not. All of that happens through the internet. Shapshack sê, een van die groot klagtes teen Suid-Afrikaanse diensverskaffers is dat data na 'n sekere tydperk verval. Hy sê ook, die tariewe vir sogenaamde buitebondel data wat dan van toepassing is, is verregaande. Shapshack sê, jong mense se toegang tot die internet het ook 'n ontwikkelingsdimensie. Our smart youngsters live in a state of fear that they're going to run out of airtime or they're going to get bill shock. They're going to go out of bundle and that's not going to give us any more Zuckerbergs or any more Steve Jobs or any more Elon Musk. So Inge, ons is voorstel om Afrika se mees gesofistikeerde ekonomie te wees en toch is data hier soveel duurder as van die ander Afrika-lande. Hoe duur is dit in Suid-Afrika? Wel, jy weet, hulle sê ons van die 6 grootste ekonomie in Afrika is ons in die duurste. Egypte is die goedkoopste en Kenia is tweede duurste na ons. En in die wêreld is ons regtig een van die lande met die duurste data. Hoekom? Het is moeilik om te sê, jy weet, ek dink dit het te maken met competitie, hoeveel competitie dit daar is. Dit het te maken met, denk ek, beleid, jy weet, en die CASA is daar die lichaam wat dit moet reguleer. En dan het dit te maken op een manier met waar ons weggespring het. Data se prys in Suid-Afrika het baie afgekom, maar ons kom van een baie hoë basis af. Jy weet, data kos op zichzelf niks, een gig. Is eindelijk kost jou 10 cent of 20 cent. Dit is baie goedkoop. In Suid-Afrika is die prijs van 'n gigabyte data so gemiddeld R150. Daar is nou onlangs een in die mark ingekom vir R99. En maar wat duur is, is die infrastruktuur. En dit is natuurlijk wat die toegang as 'n verskaffer van data moeilik maak. So ons sit eintlik met 2 groot maatskappye en dan Celsius en Telkom wat kleiner spelers is. En ek dink so 'n deel daarvan is maar die geskiedenis van hoe ons data, jy weet waar ons internetdienste vandaan kom en ons self in dienste. Goed, maar die publiek is geneig om die diensverskaffer te wantrou wat hulle uitbuit, so sê mense, jy weet die waar kom MTN's en so aan. Is dit regverdig om die woede terug op die korporatiewes, op die maatskappij? Ja, ek dink daar die maatskappij en die hoeveelheid wins wat hulle maak, dit is natuurlijk hoe hulle werk, dit is wat hulle doen, hulle wil wins maak. En dit is natuurlijk, jy weet, dit is eindelijk in hulle hande, die koste van data, tot 'n groot mate. Maar, jy weet, dit is wat die besigheid doen. Jy maak die hoeveelheid wins wat jy kan maak. En dit is hoe ons landskap lyk. Moet ons in die belang van die demokrasie wens dat 100% van Suid-Afrikaners so gauw as moontlik toegang het tot goedkoop data? Nie net demokrasie nie, absoluut demokrasie ook. Maar
Maar goed, soos opvoeding. Jy weet, data is nie net om jou vriende op Facebook te kyk wat sy rok hulle aan het nie. Dit is 'n universiteit. Dit is waar jy leer, dit is waar jy vir werk aansoek doen. Dit is waar jy moontlike poste sien. Dit is waar jy as jou kind in die middel van die nag siek word, gou kyk wat kan jy doen om sy koers af te bring. So dit is so 'n absoluut noodsaaklike lewensmiddel geword. Dit sal ons ekonomie en ons land in die algemeen ons gemeenskap baat as ons data goedkoper kan maak. Baie dankie.